Baie nel Willem, hierso so net gou weer update. Ek dink elke keer as ek 'n sessie klaar gedoen het, net vir jou videoetjie stuur. So ons is nou klaar met 116930. Hier is net die kursus se info. So hierdie was verrof geweest. Baie informatie. Hier is tab of content en dan hier is die eerste sessie. Ja, ek nie sy activities was net plain geweest. So gaan net so vinnig deur dit scroll. Ek weet daar's een spesifieke CC. Wat nogal rol was, so die activities is maar net iets wat hulle moet gaan doen. So ons nie soos in questionnaires en goed nie. Ja, so ek dink as jy op die ou einde alles wat hierso bespreek word net 'n videoetjie eintlik maak en dat ons dit embed, gaan hierdie kursus perfect wees. Ek het met iemand gesels wat wat hierdie ICDL ICDL kursus aanbied. En hulle het vir my laat weet dat daar's net een company in George wat blykbaar ook 'n online option het. En hy stuur toe vir my die link na die company toe. Ja, so ek weet nie daarvan nie. Dit lyk verskriklik. Ek is baie trots op wat ons hierso doen. En ek klink of julle die enigste organisasie gewees in Suid-Afrika wat dit online dan aanbied. Wat vir my nogal weird is, want dit is eintlik as dit eers hierso is, is dit amazing. Ek bedoel, die persoon kan letterlik amper hele kursus online doen en hulle kan net inkom vir die laaste hul. Daar was 'n assignment waar iets moes opgelaai het. Dink hierdie sessie 5 jaar. Hierdie een is fris. Het my baie tyd gevat om hom te doen. So ek gaan sommer hierdie kans kry. Ons gaan vir ewig vat. So ja, hierdie les vat baie lank om deur te werk. En dan het hy ook sê ook 'n baie lang activity. Dan ons so CC 6. As om net so na die tyd na dit kyk, dan dink mense so, om dit so lank gehad. Maar ja, so as mense oor die goed gaan, sal jy sien hulle die images is ook lekker getag. Oké, okay, so hierdie sessie is nummer 7. So activities is net om iets te gaan doen en dan die laaste sessie was 8. So ek gaan nou met die volgende een begin. Ek gaan net gou julle shipping opstel en daai tipe goed. En dan gaan ek jou social media ook probeer vir jou uitsorteer. Ek hou in links klik. Ek weet nie hoe kom nie, maar ja, daar is die laaste sessie. Oké, okay, lekker daar vir jou, bye bye.